Maar hè? Hy is flabberblast. Hy is die camera skien. Ja. Ek sien so geworried oor die boot se bearings, ek's meer geworried oor die kontroles en Mooi het vir die camera, né? Miskien 8 kilos breek is. met hom net bring jy by die boot, laat ek hom met 'n shot kry as ek gou skep. Ek sal skep. Julle ding invat. Maar dit gaan nog 'n rukkie wees. Ja, is okay. Baie mooi. Groot ouetjie, hè? Ja, baie mooi vis daar, 8.9 kilos.